Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n voorlesing uit Geskenke van Genade, 'n reeks geskryf vir Paastyd. Vandag se tema is genade ontmasker. Maar eers 'n aanhaling van Henri Nouwen. Die grootste struikelblok om God se liefde te ontvang, is dikwels ons eie behoefte om reg te wees. In Lukas 18 vers 13 lees ons: Die tollenaar het op 'n afstand bly staan en wou selfs nie na die hemel opkyk nie, maar hy het op sy bors geslaan en gesê: O God, wees my sondaar genadig. Ons hou daarvan om reg te wees. Sonder dat ons dit besef, gee dit vir ons 'n gevoel van sekerheid en beheer. Ons probeer ons optrede teenoor ander mense motiveer. Ons verdedig ons keuses. Hoekom is dit dan moontlik dat ander nie ons standpunt wil aanvaar nie, wonder ons stilweg. Maar genade doen iets onverwags. Dit ontmasker hierdie behoefte. Wanneer God se genade ons aanraak, begin ons insien hoe broos en feilbaar al hierdie ekkigheid van ons is. By God hoef ons nie onsself te probeer verdedig nie. Ons hoef net eerlik te wees. Soos die tollenaar in Jesus se gelykenis, staan ons eenvoudig voor God, sonder verskonings, maskerloos. En juis daar ontmoet genade ons. Mag ek jou 'n vraag vra? Waar probeer jy dalk nog om jouself te verdedig in plaas daarvan om eenvoudig eerlik voor God te staan? Kan ek saam met jou bid? Here, U ken my hart beter as wat ek self dit ken. Help my om my behoefte aan reg wees neer te lê. Leer my om eerlik voor U te staan, sodat U genade my kan verander. Amen. Tot môre, dan gesels ons oor God wat soekend bly.